Dis ons is lewendig. Daar is ons is lewendig, is lekker, man. Ek is Johan Delport En ek is Kenneth Woodward. En ons begin met 'n nuwe reeks. Die reeks se naam is Die Name van God. Ons kyk na sien uit God se naam in die Ou Testament. En hier is die sneak peek. So, Kenneth, wat is 'n naam? Ek wou net geweet het 'n sneak peek, daar's iets in 'n naam. Wat is 'n sneak peek? So ons maak nie net lus, hierdie hele reeks gaan later opgelaai word. Dit gaan exciting wees. Kenneth, wat beteken jou naam? My naam. Wel, ek weet nie, dis Engels natuurlik. Ja. So dis eintlik Iers, né? Dis from Gaelic, that means it comes from Kyaneth, which is born of fire. You will never believe it. Born leader en dan, ag, mense moet mos nou humility bewys. Dit verduidelik nou 'n klomp goed van my persoonlikheid. Maar jy moet, Johan, Die laaste ene. jy moenie die Urban Dictionary gaan lees nie. Wat sê hy? Want daar staan my naam, al daai mooi goed, maar dan eindig dit af om te sê, "But it's not the truth." Vra my vrou. "Every woman's desire." But that's not Ja. Ons Dis sal hom nie, moenie uithaal. vashou, haal dit maar net uit. Ja. Ek ignoreer daai deel. Ja, dis maar Alhoewel ek Maar dis my naam. Jy het jou naam. gevra. Jy het dit nie gekies nie. Ja, ek het dit nie gekies. Ja. Wat's Johannes? Wel, Johannes is mos 'n gawe van God. En Maar jy het twee name. Ludovicus. Ek weet nie wat dit beteken nie. Dit klink net baie koninklik. Ja. En dan Delport. Delport is Frans. Ons is van die tribe wat by die dal in die poort is, daar somewhere. My goodness, Maar jy het 'n tweede naam, het jy nie 'n tweede naam? Nee, ek het nie 'n tweede naam nie, Maar maar obviously jy het 'n cool van. Maar Woodward is daar was Sherwood Forest in Engeland. My pa is mos nou Brits, né? So Sherwood Forest is in Nottingham and it was the King's Forest. So there were wardens, soos wat ons tronkbewaarders het. Wardens that looked after the woods. En hulle het vir die koning gewerk en dis waar Woodward So julle pas die woud vandaan. Ons is hout Dis ons noble. was Dis noble. woudoppassers. Ja, ons very kort noble. meer van hulle. Ja, Ons ja. kort meer van hulle. Wonderlike perdjie ook hê. Nou oké, so elkeen van ons het 'n naam en die ding is net, en ons sal nou met die inleiding ook dit opneem wat jy nou eers later sal kyk. En dit is in die Ou Testamentiese tyd, selfs in die Nuwe Testamentiese tyd, was name nie net randomly gegee nie. Absoluut nie. Dit is vir my interessant ou. Soos hoe hulle name gegee het. Dit het betekenis Nee, gehad. baie. En jy het jou naam uitgeleef. En letterlike betekenis, né? Ja. So if something happened. En selfs so ook met God se name en dis waarna ons gaan kyk in die Ou Testament. O, ek is opgewonde. Ag nee, jokkie hoor. Ja, kan ek vir jou vers gee? Asseblief. Spreuke 18 vers 10, as jy hom kan kry, en dan gaan ek Psalm 20 vers 8 doen. Ek weet nie of jy so vinnig by hom kan uitkom daar nie. Spreuke 18 vers 10. 18 vers 10 en Psalm 20, ek gaan eers Psalm 20 vers 18. Okay. Dawid wat skryf en hy sê: "Sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God." Amen. Jesus, dis mooi, hè? Is Spreuke 18 vers 10 sê: "Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daar skuilings." Ja, en ons moet verstaan dat hierdie gaan nie oor 'n naam is 'n tower. Ek het al gehoor dat mense die naam van Jesus Ja. of wat jy ook al vra in die naam van Jesus gaan gebeur, asof dit 'n towerwoord is. Ja, asof ek dit kan verwag dit gaan gebeur. Maar dit is nie dit nie. Dis soos om te sê, hoorie, ons kan Woodward vertrou. Hy gaan die woud oppas. Sy naam is sy integriteit, dis sy banner, is sy vlag. En net so is die Here se naam betrouenswaardig. Ek kan daarin vlug, ek kan my redding daar kry. So die Here se naam beteken iets. Dis nie soos wat net Johan, wat beteken elke tweede ou is Johan nie. So sy naam, die Here, sy karaktereienskappe Is in sy naam. is heeltemal opgevang. Almal. Ja. Nee, nie net een nie. Nee, almal. En dis ons het ook, en dis ook so, want ek weet nie wat noem jy jou vrou? Wat jy hier kan noem. Liefiekind Liefiekind. Ja. Dis oulik. Dis mooi. en lyf. Regtig? Ja, dis oulik. Ja, ek noem myne maar net Liefie. Tanya. Ja. En sy noem my Johan en soms Johannes. O ja, maar dis as ons in die moeilikheid is, dan sal ons die naam kry. Hoeveel keer noem jy jou vrou Karen? Nee, ek Hoe is dit so voor haar? Dis 'n goeie Wie is Karen? vraag. Dis 'n goeie vraag. Ek kan nie dink wanneer ek dit sê. Dalk is ons verskil oor iets, maar nie eers dan nie. Ek sal sê engel. Okay, o, nog engel ook. Ja. Okay, en hier is die punt. Jy weet, jy gebruik verskillende name in verskillende kontekste vir dieselfde persoon om betekenis uit te beeld. En net so het hulle in die Ou Testament die Here se naam op verskillende maniere gebruik. Ja, dis nice. So, maar dis die sneak peek. Ek sien uit daarna. Hoorie, ek sê ek hoop julle sien uit daarna wat ons hier deur gaan draf, né? Ja, nou oké, hierdie is op Spotify en ek dink op YouTube. Ons gaan dit op En YouTube sit. jy kan ons help deur om op Spotify vir ons 5 sterre te gee. Ek is voorbarig genoeg om te Ag, vra. come on, hoekom nie? En om op die follow knoppie te druk, dan weet jy jy mis niks nie. Ja, absoluut. En selfs op YouTube. Yes, definitief. Ons sien uit om hierdie reeks saam met julle te doen. Seën vir julle. Sien jou daar. Alright, bye bye.